saam met ons in die atelier. Een dame wat ons nogal redelijk gespannen kan maken als hij samen met ons in het atelier is. Ja, ja. Lauren, sit net mooi, Jornay. Sit net mooi. Lauren Greiling, toezichtvervaardiger van Kijknet. Sy is ook die toezichtvervaardiger van hier die program op Kijknet. Ja. Als je jou taal nou gaan meng, is jy onmiddellijk gevier. Ek gaan nou syfer Afrikaans praat. Jy is afgevier. Gevaar. Niet so. Jylle baie welkom, Lauren. Baie dank. Jylle maak my gespanne hier so op die dapper dinsdag. Dapper dinsdag, weer. Maar ons is dan nie hier om te gesels oor ons nie. Ons sou graag wou. Ons wil praat oor die nuwe reeks Stadsjapie soek 'n vrou. Nee, ek dink is 'n baie goeie idee. As ons sien hoe min vrouens nou opgedaag het, die voorkeur vir ouens gekies het. Nee, yes, die man het om gesikkel hierdie keer met 'n fantastiese reeks. Ons gesels oor boer soek 'n vrou. Maar nou al 10 jaar op die lig. Dit is ongelooflik. Kan jy glo 'n dekade van boer soek 'n vrou, van die gewildste werklikheidsreeks op televisie. Dit doen so fantasties. Elke jaar kyk ons na die kykerstalle en ons is net verstom oor hoe goed dit doen en hoe mal die mense daaroor is. En van die jaar is natuurlik spesiaal, omdat ons hierdie dekade vier. So ons het 3 extra episodes bygevoeg van ons die getroude paartjies van die vorige reekse gaan besoek. En ons hitsmerk van die jaar is groter, beter, boer. Denk jy nie, dis fantastisch? Dit is een mooie, nee? Groter, beter boer. Het smerk groter, beter boer. Eindelijk ongelooflik, nie, maar het al uitgedink het nie. So, dit is uniek in die eerste. Maar nou ook, weer eens, dit is een program wat baie keer, en ek denk, mense wat bykie dink, hulle snobisties, het altijd sal sê hoe pathetisch en hoe lyk dit met dit, en hulle kan so klaar, maar op die einde van die dag, kyk allemaal boer soek 'n vrou. Dit bly gewild. Dit is, ek bedoel, die vorige reeks het ek regtig, en ek het baie, ons al later bykie oor Minkie gesels. Maar ek kyk na dit, jy weet. As jy nou van die begin af, hoeveel boere het al deelgeneem? So, dis 10 boere per seisoen, en daar is natuurlijk al 90 in totaal, so na van jaar sal daar 100 boere in totaal wees, wat deelgeneem het aan die program. En uit die 100 het 10 van, eindelijk uit die 90 uit, want ons nou nog hierdie reeks begin nie, het daar al 10 van hulle getrou. En is steeds getrou. Daar is een paarkie wie se paaie geskei het, maar dit is 'n plaaspaaie. Ja, plaaspaaie geskei. Grondpad en teerpad. So dit gebeur, daar is definitief suksesverhale wanneer 'n mens daarna kyk en ek dink dis iets waarna 'n mens ook gaan uitsien vir die nuwe reeks wat dan natuurlik op 'n mens wag. As 'n mens vinnig kyk, want ek meen so met die aanbieders wat daar was vir boer soek 'n vrou, sê jy gewoonlik op hulle sosiale media ek sien, ok, hulle is nou pad hierheen of hulle mag nie noodwendig sê nie, maar jy sien die heeltyd foto's. Nou is ek hier, nou is ek daar. Daar's baie kilometers wat afgelê word. Het ons min of meer 'n idee hoeveel daai kilometers is? Ja, hulle het al 300.000 kilometer afgelê hierdie produksiespan. En ja, oor die 300 plase besoek en 250 dorpies wat hulle al oor die hele land besoek het. Dit wil gedoen is. Om hierdie reeks te maak. Ek denk nie, hulle moet maar kyk volgende by Nampo van die ryk boere met vir hulle 6-naaikie borg nie. En ek denk al vlieg hulle na die plaas het, gaan baie vinniger gaan. Maar die meeste van die boere het vliegtuig. Hulle sê as jy na Nampo toe gaan, is die tweede grootste lughawe vir daai 4 dae in Suid-Afrika. Naas Oortambo, daar land meer vliegtuig daar na 4 dae. Nee, so, dis jy, asjeblief, kan ons asjeblief dit vir ons producties van gee, hulle sal baie waardeer, sal hierdie reeks nie in 'n hele jaar te vervilm nie, maar sommer net in 'n maand. Dis beseker. As mense so 'n bietjie kyk ook na van die aanbieders, jy weet, van hoe dit gegroei het, dit was nooit gepla dat daar 'n paar meisies al dit aangebied het, maar ek dink elkeen was baie natuurlik en het iets anders gebring. Absoluut. Het julle dit so ondervind? Ons het sulke wonderlike aanbieders gehad, regtig, en Minkie is ook so spesiaal en sy is so goed ontvang, sy is so warmhartig en sy stel regtig belang in die boere se lewens en sy wil regtig graag hê hulle moet liefde vind en ware liefde vind. Sy dra hart op haar mou, sy is eerlik opreg, sy huil saam wanneer hulle liefde vind of wanneer hulle nie liefde vind nie. So ek sien regtig uit na haar in die tweede seisoen wat sy nou aanbieder is. Ek dink sy doen uitstekende job. Ek dink ook mense, het is altyd moeilik om na iemand te kom, het sê dat op radio is, en vooral TV mense, jy weet, hulle het 'n gunsteling. En ek dink dis precies dit, wat haar ongelooflik gemaakt is, dat mense kon dadelik sien, en weer eens vooropgestelde idees, hierdie models, jy gaan grand wees, jy gaan hoor, en omdat sy net 100% as self is, dat gaat nie voorgee nie, sy is 100% net as self, en jy kan dit sien. En ek dink dit het al definitief gereed. En sy is beeldskoon, natuurlijk, dit al ook nog. En jy het al genoem sy huilsam en sy lachsam, sy het ook vies geword. Ek onthou met die boer wat allemaal gedink het, wat boer Leon Fritz, het hulle gedink. Nee, en toe hulle twee nou daai dag sê, oor die nee, ons is net vriende, jy kon sien, sy was soos, man,
nonsens. Verstaan jy? Dis so so nou. Ja, ja, hulle ek het dan 'n ringe gekoop. Ek het al mense gereël om te sing by die troue. Nee, ek dink dit was maar vies geraak. Ja. Dis 'n ceremonie sing. Hoor jy maar ons gaan net gesels met oor nou daar's nog 4 dae oor of 3 dae nou oor om in te skryf. So ons gaan daai detail kry en so 'n bietjie interessante statistieke en ook hoekom die boere inskryf. So bly net waar jy is. Laat ons gaan nou verder gesels. Ons gesels vanoggend met Lauren Greiling en sy dis is dalk toesigvervaardiger van kyk net baie dankie dat jy my SMS kry sê laat ons dieselfde aantrek vandag. Ja, so in kyk net se klere. In kyk net se klere. Ek het die boodskap gemis. Jy het die boodskap gemis. Jy's op pad uit. Ja, ek het laat afsluit. Jy gaan vir Lauren braai. Hoor jy ons gesels boer soek 'n vrou weer eens nie oor die groot ontbyt nie. Die inskrywings van nou hierdie 10de reeks sluit amper. Maar as ek nou boer is, wat moet ek doen? Waar kan ek inskryf? So, dit sluit oor 3 dae, so die 17de Maart. En ek wil regtig boere aanmoedig om in te skryf, want dit is 'n kans wat jy waag op die liefde. En jy, ek dink jy kan net wen, jy weet. So, jy gaan nou kyk net 'n webwerf toe, dis www.kyknet.tv. En ons wil enkel lopende mans of vrouens wat boere of plaasbestuurders is aanmoedig om in te skryf. En as hulle enige navraag het, kan hulle 'n e-pos stuur. Dis boer by lions@head.co.za en daar's ook 'n nommer wat hulle kan skakel. Nou wil ek by jou hoor wat baie gebeur, nê, is die boere trou met onderwyseresse. Dis en is 'n fenomeen waarmee ek al groot geword het. Dis omtrent baie klein dorpies. Ek het net op klein dorpies in groot geword. En dis die enigste nuwe mense wat in die dorp inkom. En terwyl van dames is die elke jaar kan almal nie wag om te sien wie se nuwe onderwyseresse nie en dan is so 3 jaar daar, dan trou sy met 'n boer. Dit gebeur regtig. Ja. Ek dink hulle moet 'n reeks doen, onderwyseres soek 'n man. Ek dink dis fantasties. Dis 'n fantastiese idee. Ja. Dan jy net onderwyseresse en dan skryf jy boere in en dan moet hulle stad toe kom. Maar weet interessante statistiek. Wat is al interessante goed wat al gebeur het of net stats wat jy het? Wel, ek het nou vroeger genoem oor die 300 plase wat hulle besoek het en 250 dorpies waarin hulle al gery het. Jy moet verstaan, hierdie produksiehuis en die vervaardigers, hulle spandeer soveel ure op die pad op soek na hierdie boere en dan om hulle verhaal te vertel. Is regtig ongelooflik hoe hulle met integriteit hierdie proses vat, jy weet, en hulle is ernstig ja. Daaroor, hulle is regtig, hulle stel belang in die boere, hulle wil hê hulle moet liefde vind en hulle kyk ook mooi na hulle. En dan is daar omtrent 1100 persone wat inskryf per reeks vir daai 10 boere. Ja. So, dis hektiek. Al daai briewe en daai sakke wat daar aankom vir daai boere, dit is ongelooflik hoe mense belangstel en ja. Maar is ook nie met briewe nie, nie. Die moeite, daai hulle bokse en goedjies en toolboxes en dis is al ja, jy weet hulle kan raak sien, nie, dat mense is desperaat vir liefde hoor. Ek smal daaroor wanneer Minkie daar aankom met so 'n klein sakkie en dan dink die boer dan sien jy die teleurstelling in sy gesig en hy dink niemand het hom ingeskryf en sy sê maar wag. Kyk, ek het nog 'n paar vir jou, dan bring sy daai 5 sakke in vir hom. Cash wees. Ja. Nou kyk, so met 'n nuwe reeks of 'n nuwe seisoen eerder, is daar altyd veranderinge en ons het 'n voeltjie hoor fluit van 'n nuwe regisseur. Waarna kan ons uitsien? Stefanus Rabbi is die nuwe regisseur. Hy was verlede jaar ook, so dis sy tweede jaar. Iemand wat regtig belangstel in mense en hulle stories en om dit te vertel. Hy was vir 5 jaar vervaardiger en regisseur op Jan Braai. En hy het ook die reeks Oor die Klippe gedoen. Gedoen, ja. En regtig passievol. Ons kan uitsien na 'n paar interessante nuwe kamera tegnieke wat hy vir my vertel het van en die aanslag en ek dink ons gaan net beeldskone prentjies sien. So is lekker om nogal 'n vars oog te kry op 'n reeks. Jy wil nie you don't want to reinvent the wheel, maar om net ja, dinge 'n bietjie anders te maak en interessant by, tot die kykers se ervaring van dit. Hoe is julle op weet die kykers se terugvoer? Ek onthou een ding wat baie ouens gesê het, selfs die ou oom boer met die vorige reeks. Ja. Het daar op die einde sê wat vir hom die moeilikste is wat hy dink is baie moeilik is, dis te kort tyd om deur al die briewe te gaan. Sal doen julle partytjie miskien 'n verandering om te sê, weet wat ons het nou gesien, kom ons gee hulle 'n ekstra 2 dae. Om deur dit te gaan of bly dit met dieselfde formaat? Bly definitief dieselfde formaat want dit werk en dit is al so getoets en vir die produksiespan om dit soos ek sê dit vat omtrent 9 maande om hierdie reeks te verfilm. En dan maar soos enige ander verhouding
moet jy, wanneer die kamera's nie rol nie, aan jou verhouding werk. Yes. So ek dink, daar is regtig, jy kan liefde vind, maar jy moet na die tyd die effort insit en die myle stap. Dis nie asof jy nou na die kamera's af is, net kan ophou en sê, okay, nou gaan ons trou noodwendig nie. Hoewel, dit al gebeur het. Gebeur. Weet ons of Jacobi nog saam met, is het Hennie? Hulle is, ja. Is hulle vriendie waar ons saam? Dit was so fantastische story vir my, want al die kijkers was so teleergesteld gesê, nee, jy vind die liefde nie, maar dit is die magic van die program. Ja. Selfs na die afloop van die reeks, is daar dalk iemand wat jy ontmoet het, wat dan kan lei tot. Ja. Dit is precies wat gebeur het daar. Ja nee, sy was my absolute gunsteling. Maar ek is nou te oud, ek is op baie vlak wat ek al eerder moet aanneem. As het met daar kan trouw. Is te oud en jy is getrouwd, Jorna. So ek wil vir jou getrouwd is belangrik, ja. Ja, dis hoe ek hier die show kyk. Ek val ook in haar by die ou boere. Jy verstaan jy. Die ou tannies kan vir my skryf enige tyd. Jou arme vrou. Jou arme vrou. Hou op om my te herinner. Ja, Hendrie. Baie dankie, Lauren. Dankie vir julle. Dit was heerlik. Voorreg om u te wees. Ja, en baie sterkte. Dank. En maak se beseker, hierdie program gaan nog 10 jaar aan. Absoluut. So, dit was Lauren Greiding, toesigvervaardiger van Kyknet.